Die jaar is so te sê verby, daar is so bykie minder as een maand oor. Dan verlaat ons 2023 en ons sien 2024. Maar hoe voel jy na hierdie jaar? Want ek geloof meeste van ons het geweldige uitdagings gehad, wat ons moes getrotseer het, wat baie energie en inspanning van ons geverg het. Het sien elke jaar kom, dat bring een goeie en minder goeie uitdagings. En ongelukkig, die minder goeie uitdagings verg meer energie en dit maak ons moeg. So baie van ons voel dalk moeg en die jaar is nog nie verby nie, maar ons voel moeg. Maar ek het vir jou goeie nuus. En ek wil vir jou 'n psalm lees, 'n bekende psalm, en ek het so rukkie terug oor hierdie psalm gepraat, en jy kan so bietjie terugskrol op my boodskappe, en wie het daar die boodskap gaan luister. En dit is psalm 23, en ek wil net vir jou lees vers 1 tot 3. 'N Dawids psalm. Die Heere is my herder. Daar is niks wat my ontbreek nie. Hy laat my lê in groen weivelde, na water waar rus is, lei hy my. Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die pad van geregtigheid, tot eer van sy naam. Wanneer jy moeg en uitgeput is, highlight hierdie tekstvers vir my twee dinge, wat ek vandag met jou wil gesels gou. En dit is, eerste punt, hy lei ons na waters toe. So wanneer jy in 'n doodstreek is in jou lewe en dalk droog voel na die jaar, kom die Here en hy lei jou na waters toe, sodat jy weer kan drink en verfris kan wees en nuwe energie kan hê. En dan nie net dit nie, kom hy en hy gee vir ons nuwe krag, is die tweede punt. Wanneer hy sien ons krag is min, wanneer hy sien ons tekort aan krag, kom gee hy vir ons, nie net krag nie, nuwe krag. 'N krag wat ons optel, 'n krag wat maak dat ons wil aangaan. En daarom hoef ons nie te gaan lê nie, en hoef ons nie moedeloos te wees nie, want God kom gee vir ons nuwe krag. So, jy hoef nie moeg en moedeloos te voel, vir die nuwe jaar om aan te pak nie. En ek wil jou vandag aanmoedig om nou reeds God te soek, sodat hy jou kan begelei en die nodige krag en insig gee vir 2024 en dit aan te pak, sodat jy sy wil sal doen in die komende nuwe jaar. Want jy sien, ons het nodig dat God ons in die regte rigting inlei. Ons het nodig sodat ons in sy wil bly en hy vir ons die nodige energie gee om sy wil te doen. Moenie toelaat dat die vyand jou aflei met allerhande onnodige goed wat jou energie en tyd steel nie. Maar kry die nodige impak, kry die nodige leiding om 'n impak te maak in God se koninkryk in hierdie nuwe jaar. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir 'n nuwe jaar wat vir ons wag. Miskien was 2023 so ver nie so lekker nie. Dalk baie energie gevat van ons. Ons moeg gemaak, ons stomp gemaak. Maar U kom en gee vir ons nuwe water, nuwe krag en U begelei ons na nuwe plekke toe waar U wil is. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.